Paulus maak 'n baie interessante opmerking. Of trouwens, ek meen, dit is nie net 'n opmerking, dis eintlik 'n opdrag. In Kolossense 2 verse 16 en 17. Hy sê daar: "Daarom moet julle nie dat iemand vir julle voorskrywe wat julle moet eet en drink nie, of dat julle die jaarlikse feeste of die nuwe maandsfees of die Sabbatdag moet vier nie. Dit is alles maar net die skaduwee van wat sou kom. Die werklikheid is Christus." Baie interessant dat Paulus hierdie dinge sê. In sekere mate is dit 'n bewering wat hy maak in kontras met sy eie manier van lering gee. Terwyl hy besig is om, kan ek maar sê, voor te skryf, sê hy, niemand moet jou voorskryf nie. En by daardie uitlating, dink ek, is eintlik die onuitgesproke gedagte dat sekere dinge deur mense geleer word wat eintlik niks te doen het met die saligheid wat deur Christus Jesus aan ons gegee word nie. Die werklikheid is Christus. Hierdie ander dinge is maar net, soos hy sê, 'n skaduwee. Dit is nie die reële nie, dit is nie die waaroor dit eintlik gaan nie. Dit gaan nie, met ander woorde, oor die Sabbat of oor een of ander fees of wat ons eet en drink en al die dinge nie. Want dit bring ons eintlik nie nader aan die waarheid nie. Die enigste een wat ons by die waarheid bring, is Christus, in ons geloof in Christus. En ek wil so ver gaan om te sê, as jou geloof in Christus van jou sou verwag om sekere van hierdie dinge te doen, laat dit dan so wees. Maar jy kan nie met hierdie dinge begin en by Christus uitkom nie. Wanneer ons by Christus is, dan kan ons besluit, ons wil in ons toewyding aan hom, wil ons sekere dinge nie doen nie, of dinge wel doen. En daarmee kan ek nie fout vind nie. So as dit dan gebeur, dat jy in jou oortuiging, in jou navolging van Christus, by hierdie dinge kom, en jy moet dit voel, jy moet dit doen, laat dit so wees. Want dit is vir baie mense 'n baie belangrike faset van die lewe, om by hierdie bewyse te kom en dit uit te leef dat ons in Christus Jesus glo, dat hy ons verlosser is. Kom ons wees geduldig met mekaar en help mekaar om net beter te wees. Loop mooi.